grace and mercy. There's nowhere we can hide from your love. You were steadfast, never failing. You were faithful. Oh, creation is in awe of who you are. You the healer of the sick and the broken. You will comfort for every heart that mourns. Our King and our Savior forever. For eternity we will sing of all you've done. And for eternity we will sing of all. Goeiemôre. Ek vertrou dit gaan goed met jou, dat jy gesond en dat jy veilig is. Wat 'n mooi lied is dit. God with us. And for eternity we will sing of what you've done. En soos die woorde verder gaan, there is life, there is healing in your love. God the Father, Son and Holy Spirit. Kom ons bid saam. Vader, dankie vir die God wat U is. God drie-enig. Vader, Seun en Heilige Gees. En Here, ek bid dat U met ons sal wees vanoggend. Here, dat U met elke persoon sal wees wat na hierdie boodskap luister. En Here, ek bid dat dit wat ons vanuit U woord leer, dat ons dit sal toepas in ons lewens. En ek bid dit in die naam van Jesus Christus. Amen. Met Pinkster het ons gehoor dat die doel van die uitstorting van die Heilige Gees daar was vir die oes. En die oes is nasies. Dit is mense, om mense te bereik met die evangelie van Christus. God het die apostels wat in die bovetrek by mekaar gekom het, het hy gedoop met sy Heilige Gees. Hy het sy Heilige Gees uitgestort oor hulle. Ons lees in Handelinge dat nadat Petrus gevul is met die Heilige Gees, het hy 3000 mense aangeraak, het hy 3000 mense gelei na die Here. En daai mense het ook apostels van Christus geword. Nou na sy doping met die Heilige Gees, het Petrus se woorde, wat gesaafd was, wat krag gedra het,
diep in die harte gesny van diegene wat het gehoor het. En in die Engels sê dit so mooi, it cut them to the heart. En ons lees dit in Handelinge 2 vers 37. Nou die Heilige Gees is ook op Jesus uitgestort. Ons lees in Lukas 3 dat Johannes besig was om mense te doop en Jesus het nader gekom en Jesus is ook gedoop. Net nadat Jesus gedoop is, het die Heilige Gees op hom neergedaal soos 'n duif en is hy ook gevul met die krag van die Heilige Gees. Dit was vir die tyd wat hy op aarde was om te bedien. So ons sien dat die Heilige Gees ook uitgestort is op Jesus Christus. En dit is hoekom ons die Heilige Gees moet hê, sodat ons kragtig vir God kan werk, sodat ons kragtig kan wees vir dit wat ons moet doen vir hom. Now this what happened to Jesus, that he was also filled with the Holy Spirit. That is when his ministry on earth started. Before that, we don't read much about him because he was around about 30 years old when he was filled with the Spirit and when his ministry started. Now, when the Holy Spirit, the anointing, descended on him, his ministry started and he started to preach, to teach, and to heal people and set people free. En ons as Christene moet ook so handel. Ons moet ook toelaat dat ons gevul is met die Heilige Gees, die salwing van God, sodat ons kan leef en kan wandel in dit. Nou 'n vraag wat jy dalk mag vra, wat nadat jy gevul is met die Heilige Gees, wat dan? Gaan ek maar net met my lewe aan soos normaal? Ek wil eintlik vir jou sê jy kan nie, want jy sal weet as jy gevul is met die Gees van God. Jy sal weet wanneer jy gevul is. Jy sal nie net normaal kan aangaan nie. If you let the Holy Spirit become your best friend, it will change your world and those around you. Dit gaan jou verander en diegene wat om jou is. Alles waaroor ons wonder, alles wat ons mag dink, hoe werk dit, kry ons in die woord van God. Ons lees dit in die woord van God. En dit is hoekom hy hierdie woord vir ons gegee het. Ons vind alles in hierdie skrifgedeeltes. Nou wanneer ons na Handelinge kyk, sien ons iets interessants. Ons sien wat gebeur het met die apostels so hulle gevul is. Hulle het aangehou en toegewy gewees aan lering. Kom ons lees in Handelinge 2 vers 42 saam. En hulle het volhard in die leer van die apostels en in die gemeenskap en in die breking van die brood en in die gebede. Volgens hierdie skrifgedeelte sien ons dat hulle die skrifte gebestudeer het. Dat hulle betrokke was by mekaar se lewens, dat hulle tyd met mekaar spandeer het. Hulle het saam geëet, hulle het saam nagmaal gehou. Hulle het saam gebid. Maar ek gaan later by dit kom. Wat dit vir my beteken is dat wanneer ons gevul is met die Heilige Gees, ons 'n diepe honger het na God. Ons 'n dieper honger het om meer te wil weet van hom. Maar belangrik om sy woord te gehoorsaam. Dit beteken nie dat die gevoel altyd daar gaan wees nie. Dit gaan nie hieroor 'n gevoel nie. Dit gaan hieroor dat jy gevul is met sy Gees en kan doen dit waarvoor hy jou vra om te doen. Geestelik sal ons die begeerte hê om God te gehoorsaam. Geestelik sal ons wil weet wat sê u woord en wat moet ons doen. Ons sal selfdissipline toepas en ons sal hierdie woord van hom lees en bestudeer en mediteer oor die skrifte wat ons daar uitkry. Hoekom? Want iets het in ons lewe gebeur. Baie keer is dit nie maklik vir ons om te kan sê, maar Here, wat is die prosesse wat u besig is in my lewe nie? Want soos wat sy Gees ons gevul het, is daar goed wat ons moet laat gaan. Toe jy, voordat jy tot bekering gekom het, het jy 'n sekere lewenstyl gehad. Nadat jy tot bekering gekom het, was dat jy moes jou lewenstyl verander, sodat ons kan leef volgens die wil van God, as dit nie in lyn was met sy woord nie.
Voordat ons verder gaan, wil ek vir jou vra om na jou eie lewe te kyk vanoggend. En as jy, soos wat ons na die eerste punt na gekyk het, om die woord te bestudeer, as jy nie die woord lees of bestudeer, gaan pas het toe in jou lewe. Dit is wat ons moet doen. When the Holy Spirit reveals through His word to us, it will do something in us. We will be able, we will want to strive to walk in that what He has for us. With His help and with His guidance, we will be able to do it. Ons moet dagliks die woord van God lees. Ons moet dagliks daarop mediteer, sodat dit deel kan word van my lewe, sodat dit deel kan word van dit wat die Here wil hê ek moet leef in my lewe. Wees toegewy om God se woord te lees en te bestudeer. Dis 'n belangrike punt. Dit wat die apostels gedoen het en dit wat ons die lering wat ons kry vanuit hul lewens. Tweedens het die apostels hulle toegewy om gemeenskap te hê met ander, hulle tyd met mekaar spandeer. They fellowshiped with one another. Time. Ons het werklik mekaar nodig, veral in hierdie tyd. Nou sê jy vir my, vra maar Anton, ons kan nie nou by mekaar kom nie. Heeltemal reg. Ons mag nie nou kuier nie. Ons mag dalk nie fisies by mekaar uitkom nie, maar om iemand te bel, om 'n WhatsApp boodskap te stuur, dit kan baie beteken vir iemand wat dalk alleen in 'n klein plek moet sit. Dit kan baie vir mense beteken wat in afsondering sit, wat alleen is. Net daai persoonlike aandag en sê, ek dink aan jou. Stuur net 'n WhatsApp, stuur net 'n boodskap. We were created to be part of a whole. We weren't created to just be alone. We are incomplete when we are alone. Then we are incomplete. Let's look at what the word is saying in Hebrews 10 verse 24 to 25. Let's read together from that scripture. And let us consider one another in order to stir up love and good works, not forsaking the assembling of ourselves together, as is the manner of some, but exhorting one another, and so much the more as you see the day approaching. In the early church, it was policy to always go two by two when you went out. Paul went with Timothy, Peter with John. We read it in the scripture. Barnabas with Silas. That's what we read. And in this scripture, in Hebrews, we read, consider one another in order to stir up love and good works. This is what the scripture is saying. Ons het mekaar nodig, mense, om God se wil op aarde te laat geskied. Ons versterk mekaar. Ons bemoedig mekaar. Ons kry meer gedoen as ons 'n span is, as wat ons gedoen kry wanneer ons alleen is. Ons kan meer mense bereik. Ons kan meer mense lei. Ons kan meer mense leer oor dit wat God wil hê. Soos wat ons gevul is met die Heilige Gees en in die krag van die Heilige Gees wandel, sal ons gesamentlik baie meer vermag. Onthou, dit's in sy krag, nie ons eie krag nie. Ons probeer nie uit onsself uit worstel nie. Ons het mense in ons lewe nodig teen wie ons aanspreeklik moet wees. Mense wat ons mee hande vat om God se plan te laat geskied. Ons het klein groepe nodig om met mekaar te gesels. Ons het 'n kerk nodig waar ons teenoor mekaar dit wat God in ons gedoen het kan uitleef, mekaar te kan bemoedig, mekaar te kan ondersteun. Net daar wees vir mekaar. Ons het geestelike broers en susters nodig sodat ons ook geestelik kan groei. Wanneer ons, ek sê altyd, nie by mekaar is nie, dan skaaf ons nie eintlik aan mekaar nie. Maar wanneer ons by mekaar is, en want elke mens is anders, dan groei ons geestelik. Ons groei vind in ons plaas, soos wat ons leer om sekere dinge in ons lewe neer te lê. Jesus self sê in Matteus 18 vers 20, waar twee of drie in my naam vergader, daar is hy met hulle. Hy sê dit vir ons in daai skrifgedeelte. Die televisie,
Die selfone, die rekenaars maak dit maklik vir mense om geïsoleerd te leef. En dis jammer, want baie mense voel dis reg. Ek kan maar geïsoleerd leef. Om op hulle eie in die gemak van hulle huise na kerkdienste en preke van reg oor die wêreld te kyk. Ek sê nie, dis verkeerd nie, verstaan my mooi, maar mense verval in 'n patroon en dis al wat hulle doen. Hulle kyk na die beste predikers op YouTube, die beste worship wat tot ons beskikking is, en dit is fantasties. Maar, wat belangrik is, one great but, is at the same time, that online experience must transcend into self-life, into real life, flesh and blood, people, discipling one another. Ons kan nie net voor die televisie sit en nie ook ingeskakel wees by 'n gemeenskap van gelowiges nie. Ons moet. Derdens, het die disipel na die uitstorting van die Heilige Gees saam brood gebreek. Hulle het saam brood gebreek, soos ons lees, net nou gelees het in Handelinge 2 vers 42. Vir my het hierdie skrif, hierdie gedeelte twee betekenisse. Hulle het met tye by mekaar se huise gekom om saam te kuier, saam tyd te spandeer rondom 'n tafel wat gedek is, saam geëet. Wanneer ons saam eet, is dit spesiaal. Want spesiale bande word gevorm. Die aksie van om te gee en om te ontvang, dit is wat om daai tafel gebeur. Dit is wat die gebruik is om daai tafel. En die tweede betekenis wat hierdie skrif met is, dat hulle die nagmaal saam gebruik. En dis wat ons vandag gaan doen. Hier sien jy, hulle die brood saam gebreek. Ek glo, dit is ook die nagmaal wat hulle saam gebruik het. Dit wat Jesus ingestel het, voordat hy gekruisig is. En ons lees dit in Matteus 26 vers 26 tot 29. Jy kan dit self later gaan lees. Ons lees in die woord van God dat hy na Pinkster getrou was en getrou saam geëet en nagmaal gebruik het. En ons moet dieselfde doen. Ons moet saam tyd spandeer. Vierdens, en ek voel dit is een van die belangrikste punte vir ons as 'n Christen. Punt nommer 1 en punt nommer 4 is vir my die twee belangrikstes. Nie dat die ander nie belangrik is, almal is belangrik, sodat ons 'n gesonde die Engels woord is full life, vol lewe kan hê in Christus en met ander. Nou punt nommer 4 is waar ons moet bid. We need to spend time in prayer. Jesus leer ons om daagliks te bid. Paulus het gesê ons moet onophoudelik bid. En ons lees dit in 1 Tessalonisense 5 vers 17. Bid sonder ophou. Dit is wat die skrif vir ons sê. Gebed behoort 'n aaneenlopende en deurlopende deel van ons daaglikse lewe te wees. Daar is mense wat vroeg in die oggend opstaan en hulle bid. Daar's mense wat laat in die aande tyd met God spandeer. Ander weer in die dag. Dit maak nie saak wanneer jy eenkant kan kom en tyd met God in gebed kan spandeer nie. Dit is net belangrik dat jy dit daagliks sal doen. Gebed is die manier hoe ons met God kommunikeer. En ons kry krag, en ons kry leiding, en ons kry wysheid deur Christus, deur die krag van die Heilige Gees wat in ons is, wat ons ontvang het, sodat ons kan bid. En wanneer jou gebede ophou, baie keer sal ek bid en dan weet ek later nie wat om te bid nie. When we are baptized, you've got a tongue to speak out. Dan bid ons in die taal wat die Here vir ons gegee het, wanneer ons gedoop is met sy Gees. We as Christians are prayer warriors, or we need to be a prayer warrior. We need to be a prayer warrior. Soos wat jy gevul is met die Heilige Gees, bid jou gees. Wanneer jy nie meer weet wat om te bid nie, dan bid jou gees aan. Ons sien dat die Heilige Gees uitgestort is om ons te bekragtig. Dit bekragtig ons. Ons moet ons toewy aan sy woord.
Ons moet ons toewy aan die gemeenskap van die gelowiges met die breek van brood en gebed. Hoekom? Hoekom moet ons dit doen? Sodat ons toegerus kan word om die evangelie woord te verkondig. Wat gaan jy hê om vir 'n ander persoon te sê as jy nie die woord lees nie? As jy nie tyd in die woord spandeer nie, as jy nie tyd in gebed spandeer nie, dan het ons niks om te gee nie. Dit waarvoor God sy gees uitgestort het, sal ons kan leef en by hom hoor. Maar ook, hoekom het hy sy gees ook uitgestort? Sodat ons kan staan teen Satan se aanvalle, sodat ons dit kan afweer. If we do all this, we will be effective in reaching the harvest and effective in reaching people. Not for ourselves, for Christ. Not for ourselves. People do not belong to us. People belong to Christ. We reach them for Him. Ek vra die Here gedurig die volgende vraag. Wat is u heidaglik besig om te doen? En watter geestelike seisoen is ons nou in? Wat is u heidaglik besig om te doen? Want hy het sy gees vir ons gegee. Ons is gevul met sy gees. Hy het vir ons gesê, soos wat ons nou deur die skrifte gegaan het, lees jou woord, spandeer tyd met ander, spandeer tyd met saam eet, gebruik die nagmaal saam, bid, saam met ander, maar ook afsonderlik. En dan kom ons by die punt en sê ek, Here, wat is u besig om te doen? Watter seisoen is ons nou in? En mense, ons leef in 'n unieke tyd. En ons moet hierdie tyd en geleentheid nie verby wens nie. Elke tyd, elke seisoen het 'n plek. En ons moet nie net dit verby wens nie, maar ons moet dit omarm, dit waarin ons nou is. En wanneer ons prediker lees, besef ons net opnuut dit wat daar staan. Dit wat God vir ons daar sê. Dit wat, dat alles het 'n tyd. Alles het 'n seisoen. Ons as mense moet geanker wees in Christus, gelei word deur sy Heilige Gees, sodat ons die geestelike tye en geestelike seisoene mag verstaan en kan onderskei. Ons moet gereed wees en weet in watter seisoen ons nou leef. Kom ons lees in Prediker 3 vers 1 tot 11, maar ek gaan nie tot by vers 11 lees nie. Ek gaan net vers 11 lees, maar kom ons lees vanaf vers 1 tot 3. Prediker 3 vanaf vers 1 tot 3. Alles het sy bepaalde uur. En vir elke saak onder die hemel is daar 'n tyd. 'n Tyd om gebore te word en 'n tyd om te sterwe. 'n Tyd om te plant en 'n tyd om uit te roei wat geplant is. 'n Tyd om dood te maak en 'n tyd om gesond te maak. 'n Tyd om af te breek en 'n tyd om op te bou. God stel die tye en die seisoene aan. Nou wanneer ek na hierdie skrif kyk, hierdie is woorde vir elke persoon. En jy kan verder lees tot vers 10 in daai skrifgedeelte. Hierdie woorde wat hier staan in Prediker 3 is vir elke persoon, vir elke omgewing en vir elke omstandigheid. Dit is daar. Wanneer jy daarin lees, dan sal jy agterkom. Dis hoe God dit in plek gesit. Elke mens sal hom of haar in een van hierdie tye bevind. Dit is die siklus van die lewe. Dit is lewe. This is life. God appointed the times and the seasons. He is in control. God has the purpose in what He is doing. Even if we might feel that the times are hard and we don't understand everything what He is doing, everything what the purpose of God is. We are a people who has been called by His name. We are called by His name. We might have a hard time understanding everything,
But we are called by his name. He is guiding us. There is a season. Let's look at Romans 8, verse 28. Romans 8, verse 28. And we know that all things work together for good to those who love God, to those who are the called according to his purpose. Not according to my purpose, according to his purpose. So the scripture is saying, those who love God. Those who love God. And then it goes on and said, we are called according to God's purpose, not my purpose. Lord, what is the purpose of what is happening here? I want to follow your purpose. I want to be in step with your purpose. I want to be close to your heart. I want to hear your heartbeat. I want to know what is happening. This is a time where we need to stay close to God, a time where we need to hear his heartbeat and follow the guidance and the promptings of his Holy Spirit. Mense, dit is belangrik. Ons moet hom volg te alle tye. Ons moet God vra in hierdie tyd, Here, wat is u doel met my? Wat is die doel met my gedurende hierdie tyd? Waarin ek myself nou bevind. En mense, in hierdie tyd mag elkeen van ons omstandighede anders wees. Maar elkeen se omstandigheid mag uniek wees. Maar wat sê die Here vir jou en vir my in hierdie tyd? Ons lewe in 'n wêreld van verandering. Niks bly dieselfde nie. Dit bewys dat verandering oral is. Dit is om ons. As jy om jou kyk, is daar altyd verandering. Lente word somer, somer word winter, herfs word winter en winter word lente. Dit is net 'n realiteit. Die jong mense word ouer. Dit wat nuut is, word ook oud. Tyd is veranderend. Tyd staan nie stil nie. Dit staan nooit stil nie. Ons moet dit besef. En verandering is goed. Verandering is goed. Want dit help ons om aanpasbaar te wees in elke situasie, in elke omstandigheid. Hoekom? Sodat groei in my en in jou kan plaasvind. Een ding kan ons verseker weet, en dit is dat God is 'n onveranderlike God. Dit wat in sy woord staan, staan vas. Hy verander nooit. Hy verander nooit. Ons kan altyd kan ons op hom vertrou. Kom ons kyk dan, wat staan in Prediker 3 vers 11, die laaste gedeelte. Kom ons lees saam uit Prediker 3 vers 11. Alles het hy mooi gemaak op sy tyd. Ook het hy die eeuw in hulle hart gelê, sonder dat die mens die werk wat God doen, van begin tot einde kan uitvind. 'N kragtige skrif. In elke menslike siel is 'n Godgegewe bewustheid dat daar meer moet wees. In elke siel. En as ons na hierdie skrif kyk, sien ons daar's 'n tyd vir alles. 'N tyd vir alles. En soos wat ons gelees het vanaf vers 1 tot 3 net nou, het ons gelees 'n tyd om te sterf, 'n tyd om gebore te word. Daar is tye, daar is seisoene vir alles. Nou hierdie gedeelte in hierdie skrif wat sê die eeue in hulle harte gelê, wat hier staan, is 'n uitdrukking van ons gedagtes, siel, van ons gees. Dit is wat dit verteenwoordig. God plaas die eeue in ons hart en in ons siel. Dis wat hy doen. Vir my sê dit dat wanneer ek na hierdie skrif kyk en ek lees hierdie skrif en ek mediteer oor die skrif, sê dit vir my dat die Heilige Gees nuwe openbarings aan ons gee, want soos wat jy met hierdie skrif gaan sit is, alles het hy mooi gemaak, Here. Dankie dat hy alles mooi gemaak het. Wys my, Here, dit wat hy gedoen het. Daar's vrae, daar's kommunikasie, daar's gesprekke tussen ons en God. Ons kry nuwe waarhede van hom, soos wat hy met jou gaan deel, wanneer jy na hierdie skrif kyk.
Hy rig jou ook op die pad vorentoe vanuit hierdie skrif. Hy het die eeuw in haar hart gelê. Here, dankie dat die ewigheid in ons hart gelê het. Here, hoe lyk ewigheid? Here, wat wil u vir my sê in hierdie tyd? Soos dat ons toelaat dat die Heilige Gees in en deur ons werk, moet ons hierdie unieke tyd vir God toelaat om nuwe waarhede aan jou en my te openbaar. Ons moet hom toelaat om dit te doen. Hoekom? Hoekom moet ons hom toelaat? Ons moet ons so positioneer in Christus en ons hart so oopmaak sodat ons hom opnuut mag ervaar op 'n ander manier. Sodat hy vir ons 'n sagte hart kan gee. Ons moet hom vra, Here, wat is die blou druk van hierdie tyd? What are you saying to me? What are you saying to each one of us in this time? Let us position ourselves before God in humility, saying, Lord, every alignment of heaven, every alignment of your hand, every place and every beat of your heart, that is what I want to walk in. Elke plek, elke omgewing, elke aksie wat ek neem, wil ek met die hartklop van u beweeg. Ek wil in lyn met u wil, met u hart wees. Mag ons in die salwing en in die krag en in die autoriteit van die Heilige Gees wandel. Hoekom? Sodat ons effektief kan wees, mense. Ons moet effektief wees vir God. Ek wil jou vra om na hierdie boodskap die nagmaal te gebruik. Ek gaan ook nou na die boodskap die nagmaal gebruik. En ek wil vir jou vra dat jy dit sal gebruik. Come before God in humility, asking him, when you take the bread, when you take the cup, ask him, Lord, I bring, or say to him, Lord, I bring my heart, I bring my spirit and my soul in alignment with yours. I bring it in alignment with yours. Soos wat jy die brood neem vir oggend, soos wat jy dit gaan neem en jy dit gaan breek, sê vir die Here, Here, ek laat u toe om in my hart te werk. Ek laat u toe om u werk te volbring in my hart. Sê dit vir hom. Bid dit tot hom. Kom ons bid saam. Vader, ek bid dat ons effektief sal wees vir u. Here, ek verklaar nou, soos wat elkeen in hulle huise sit, Father, that they will be effective for you in Jesus' name. Vader, dat ons effektief sal wees en dat ons gehoorsaam sal wees om die woord te lees. Om te mediteer oor die woord, Vader. Om te bid, om tyd in gebed te spandeer met u. En Here, waar u vir ons u Heilige Gees gegee het, om ons te bekragtig, om ons te lei, sodat ons woord kan verkondig, sodat genesings kan plaasvind. En ek wil vanoggend, die Here het vir my vanoggend gewys dat daar iemand is, en jy, dit kom nou al so rukkie aan wat jou visie in jou een oog besig is om te gaan, en dit is die linker oog, jou visie is besig om te gaan, en dit gaan vinnig achteruit, en die Here wil vanoggend vir jou genees, en Vader, ek kom nou en ek verklaar genesing in die naam van Jesus oor daai oog. Ek bid dat die kornea, dat die lens in lyn sal kom met God se plan, met God se genesende krag. Vader, ek verklaar in die naam van Jesus, oog genees in Jesus' naam. Be healed in Jesus' name. All vision will come back in the name of Jesus. Die Here wys ook vir my kanker. Ek my geestes oog sien ek so 'n bol. Is 'n bol kanker en die Here sê vanoggend, my kind, vanoggend genees ek jou. My kind, vanoggend maak ek jou vry van die mag van die vijand. En vanoggend sê hy vir my, maar daar's 'n aksie wat jy moet doen. Soos wat jy gaan vryspreek, soos wat jy gaan vergewe, gaan dit verdwyn. Gaan dit verdwyn. En Vader, ek kom nou teen daai kanker in die naam van Jesus en ek sê, gaan in die naam van Jesus. Be healed in Jesus. Then I pray, Father, that cancer will evaporate in the name of Jesus. That it will evaporate in the name of Jesus.
En Vader, dat totale, volkome genesing sal plaasvind deur die werking van U Heilige Gees. Deur die werking van U Heilige Gees. By your stripes, that person is healed. You say it in your word. That blood, the blood that you shed on the cross, that's what's bringing the healing. In Jesus' naam, genees. En ek profeteer oor iemand wat sit. Dit is 'n paar persone waar die Here sê, my kind, ek het al hoeveel keer vir jou gesê, lê neer. There's something new for you. En Vader, ek verklaar nou in Jesus' naam, that new will happen in Jesus' name. En soos wat jy Prediker 3 vers 11 gelees, waar die Heer sê, ek sit die eeuwe in jou hart. God is putting eternity in your heart. He's putting eternity in your heart. Ek verklaar, Here, put in eternity in their hearts, Vader. Put eternity in their hearts. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. En Vader, ek bid dat U met elkeen van ons sal wees gedurende hierdie week, dat U ons sal lei om sensitief te wees vir U Heilige Gees, om sensitief te wees vir dit wat U in en deur elkeen van ons lewens wil doen. Ek bid die bloed van Jesus Christus oor elkeen, ek bid die beskerming oor elkeen, en ek bid dat ons sal wandel in die krag en in die leiding van die Heilige Gees. Ek bid dit in Jesus naam. Amen. Mag jy 'n geseënde week hê in sy krag en in sy leiding. Bless you.